Doen jullie. Maar welkom terug bij de Wild Empore Reaction Channel met Maase Kennis. Die channel waar ons rijmen appreciate. En welkom terug voor die derde episode van Monday Rhymes. Kijk, ik heb gecheckt. Wow. Ik heb nu al 2 Owens gehad. Episode 1 was K-Rhymes. Shout out K-Rhymes. Episode 2 was Luda G. Shout out Luda G. Toen check ik. Wow. Female. Dat is die move wat ik moet krijgen. Nou, ik het al gehoor van haar. Ik het al gehoor die ernstigheid wat sy insit vir haar ryme. Ik het al gehoor, maar ik heb haar nog niet gezien performen. En toe gaan doen ek my research met bro man, ek het nog als regtig oral gekyk, maar sê vir my in die comments, waar kan ek Misunderstood se songs kry? Asseblief. Ik wil het baie graag gaan uitcheck, zodat ik kan luister wat sy. Maar wat ons nou gaan doen is, ons gaan react op 'n episode van Kabas waar hulle vir Misunderstood gehad het en ek dink dit sê Misunderstood first verse. So dan beteken dit daar is 'n tweede ene. So kom check saam met my dit uit. Ek dink is like 6 minute lank, so ek sal maar so skip in die video. Maar anyway, ons gaan in die move van my bro man. Kabas. Dames en heren, niemand anders dan no one other than Kayla aka Misunderstood. Yo! Hey, Canada. Hoe voel het om bij ons te wees? Want voor ons is het uitstekend om bij jou te hebben. Dank je. Ik is nervous. Oké. Ik is nervous, maar als a good nerve. Oké. Nerves is good sometimes. No? Kom ik zeg wel wat. Daar is die president, maar dat is president. Yo. Hoe jou bij? Ik wil net weten hoe jou bij. Kayla, vertel eens een beetje van jezelf. Specifiek van die muziek. Waar kom je muziek vanaf en hoe lang doe je nou al dit? Kijk, ik was nog Alipad, een fan van Afrikaans muziek. Oké. Ik heb Alipad daarna geluisterd. Als lekker om te wou mensen een story kan vertellen of kan... Zij kan relate met rhymes wat bij alle... Kijk, die art, die skill is nou om op je beat te blijven, een story te vertellen. En voor mij te houden. Like, ik hoor jouw story en ik picture dat man. En is lekker. En is lekker, ja. Nou, die skill wat je nog van gepraat hebt, zal deze dit al gemasterd worden. Oké, laten we. Hij is aan bezoek. Als daar enige iemand zijn muziek wat je meer naar luistert als andere mensen, je ziet, is dat zo muziek? Oh, is die is dat. Voor hij vraagt zal ik zeggen, hoe vragen? Wat doe jij nou? Allemaal witness. Nou, wie is het? Wie is die? Oh, wat? Misunderstood na luister. Ik weet niet hoe lang terug was die video. Oh, wacht, laat ik ook kijken. Hoe lang terug was die ding? Ja, 2 jaar terug, my bro. Maar anyway, gaan aan. Allemaal witness. Ik weet ze de songs aan Melly Nog een B. vraagje. Denk je een stap voor een female MC in de game als een mans? Ja. En wat denk je is een van die uitdagingen als een female MC? Moet niet die zijn. Moet ik Niet die? zijn female. Oké, wat moet ik zeggen? Als een artist? Ja, of zij als een rapper, of zij als Nee, maar ik wil specifiek horen uit de female zijn oogpunt. Kijk, nee, het is obviously moeilijker because hip-hop is male dominant. Oké, dat is wat ik En wil horen. also, zij als een female moet constantly veel bewijs. En ik kom niet van de term female, nee, is because die mensen zeggen female, zetten ze me in een categorie. Dat is ook om op Misunderstood is onder knowledge, my bro. Shout out Misunderstood, man. Sê vir my, waar kan ek jou songs kry, man? interviews of whatever, sit hulle vir jou van my met 'n female dan hulle voel dit gaan unfair wees as hulle met 'n male sit. Hoekom? Dis nie dis hoekom ons nou gesê het laat jy sommer dinge kan skoonmaak. Ja. As jy vir haar interview, asseblief laat dit mans wees. Moenie vir haar female stuur sê asseblief. Los vir jou. Sy's 'n rapper, sy's 'n artist en sy domineer die game. Punt klaar. Sy is van die beste MC's en aan in die naam Misunderstood. Ek het gesien wat sy gaan doen, daar is die wordplay. Dis kwaai. Misunderstood en misunderstood. Wow. Ek is baie trots op myself, Huis. Reg. Kyk hier.
as ek praat, ek word nie maklik verstaan. Ek moet altyd explain na ek iets gesê het. So ek vat dit so, maybe as ek het lyrically doen, gaan ze my verstaan. So is actually misunderstood as in verkeerd verstaan, is actually mis. Kyk jy nou, elke keer as jy met iemand stry en as 'n misverstand, kan jy Griet my. Kom maar, iemand wat ek gaan Wow. Dis die rede hoekom ek jou nie Ja, alles straight. Ja. Kan jy daai dat Ons kan net seker maar so. Ladies and gentlemen, it's your boy Ponga, your boy Kia en Mus. Hoe kan jy sê eerst my naam daai naam? It's your boy Ponga, it's your boy Kia, misunderstood. Ons is hier. Let's go. Hey, fully beat, jy kom op. Ek is nou excited. Fully beat en jy kom op. 1, 2, 3, let's go. Laat ek gou inte, ek was weg, maar ek kan slaas onthou. Ek samp jou level, het sal ek speel ou laas kapel. Het sy het was my oud, sy moet aan jou naaste klou. Ek kill die beat gelijk, sy kan sy hals op like hou. My linkerhand, sy rapperband sit aan die rechterkant. Die story loop dat ek die MC's met my aan kan rand. So ek beloof by jou, sy wou nie. Misunderstood sê, die storie loop dat ek die MC met my ink aan kan rand. Of met my ink aan rand. Met my ink. Misunderstood, ek weet nog nie of jy die video sal sien nie, maar asseblief sê vir my, waar kan ek jou songs kry? Jar. 1, 2, 3, let's go. Laat ek gou inte, ek was weg, maar ek kan slaas onthou. Ek samp jou level, het sal ek speel ou laas kapel. Het sy het was my oud, sy moet aan jou naaste klou. Ek kill die beat gelijk, sy kan sy hals op like hou. My linkerhand, sy rapperband sit aan die rechterkant. Die story loop dat ek die MC's met my aan kan rand. So ek beloof jou, sy wou nie onder my pen beland. Want as misunderstood, die rapper my geraas maak. Beloof ek bly binne jou bekken soos 'n naasmaak. Sy sien die man, sy gaan my proe totdat sy naraak. Ek gaan jou wys bro, wys jou dat ek bly boe. Sy sê maar vir die koes dat sy moet lag loop en safe move aan. Understood as hy, laat die kind sy steppen. Het sy je gebrek aan jou bekken dat sy so gevrekkelen. Ek die beat op, voordat ek boe op die trekkelen. Ek vriet die beef op en na die vraag ek op vir seconds understood. Sê vir my, waar kan ek 'n songs kry? Ek is nou ernstig my bro, nee. Nice, shout out Kaba, shout out Misunderstood. Asseblief tog sê vir my. Nee, hier. Here my bro. Wys jou dat ek bly boe. So sê maar vir die koes dat sy moet lag loop en safe move aan. Understood as hy, laat die kind sy steppen. Het sy je gebrek aan jou bekken dat sy so gevrekkelen. Ek vriet die beat op, voordat ek boe op die trekkelen. Ek vriet die beef op en na die vraag ek op vir seconds understood. Herre, ek friet die beef op en daarna vraag ek nog vir seconds. Nou, ek verstaan Ponga. Is sy naam Ponga, ne? Of Kel. Wie, ek weet nie wie is Winnie man, die ou met die swart aan. Ek verstaan hy gesiggie drukking, my maat, moet nie worry. Moenie vergeet om te subscribe, is Walden Paul reacties, maar se kinders duime.